zon gaan staan. Zonder mij zorgen, weg van die wolven die gejaagd naar ben. Dus bij die huis mijn kind. Dus niet ik in de zon schijn, langs die water. Hey jullie, welkom bij Vaskap. Ons keierbykie hier bij Oppidam. Ons hengelfeest hier bij Hartbeespoortdam. Die ou Oberon, nou genaamd Eagle Waters. Kom keierbykie saam met ons. Ons gaan in hierdie program een lekker feestprogram skiet. Ons gaan jullie wys waarop jullie uitgemis het as jullie nie hier was nie. Kom saam my, keierbykie lekker saam met ons. Maar nou, soek ek eerst R10 vir parkering by hierdie drywer. Kom, hoes papie, hoes. R10, gee sommer uit 200. Alle 10 rande wat ons hier insamel vir die parkering hier by Eagle Waters gaan vir ons Protea span se fondsinsameling om wereldkampioenskappe toe te gaan. Kom kyk lekker saam met ons. Ons Suid-Afrikaanse karpengelspan wat hierdie jaar weer aan die wereldkampioenskappe gaan deelneem het ook een stalletjie hier by op die Damfeest. Nou, soos wat julle nou gesien het, het ons geldjies al by die hek ingesamel en ons wys vir die breë publiek hier by ons stalletjie hoe ons hengel en wat jy alles nodig het om karphengel kompeterend te doen. Ons Vaskap het ook een stalletjie, ons gaan nou 'n bietjie daar kuier en by van die ander stalletjies, maar ek sien my vriende sukkel hier om 'n visie te vang. So ek dink wat ons gaan doen, ons gaan gou-gou Karel se Camo 360 bootjie gebruik wat ook die briesko uitstal. Gou 'n paar stokke invat. Want hier nabij waar ons gooi, is al op hierdie stadium niks vis nie, so kom kyk wat maak ons, ons vat geraai stok in en dan hopelijk vang ons een vis. Ok, so wat ons nou hier so doen, ons het nou die aasbakkie gelaai en ons gaan nou net een enkel boilie uitvat en ons gaan het so 300 meter probeer uitvat. Ons gaan so paar boiliekies hier in die aasbakkie gooi, niks ander voer in die spinmechanisme gooi wat ons gewoonlik gebruik nie. En soos ek gesê het, ons doen nie hierdie as ons kompeterend karpengel nie. Ons is lus om een groot vis te vang en al binnen draai groot visse so. Kom ons kyk of ons een vis gaan vang. Ons sê, Gilbert sit een paar particles daarby. Nou gaan ek vir Etienne vra om ons in die water in te sit. Die so'n bietjie slijk, so ek gaan hom tot so ander kan die slijk vat. En dan gaat ons om laat hardloop. Hou net level, ek hoor. Ja, by die palkie hoor. Is reg? Ons asie is af en Gilbert hanteer vir my die stok, so hy gaan die stok die lyn stelselmatig styf trek. En dan gaan ek die bootjie terugbring. Nou wat nou moeilik is van aasboothengel is, soentoe werk alles in een richting en as jy terugkom, dan moet jy nou jou brein, Gilbert gaan so voorbij, moet jy jou brein anders om laat werk om hom nou weer terug te bring. So, en ek doen hierdie glad nie baie nie. En die kinders sal dit beter as ek kan doen, denk ek. Kom, ons bring hom terug. Raai, die vaskaphoed is nou op. Hoopelik gaan ons een byt kry. Ons gaan bykie rondloop by van die stalletjies kuier. Vir julle wys wat is op die feest, soos jy nie was nie. Nou is die kans om te sien wat jy gemis het. Maak seker dat jy volgende jaar weet wanneer hierdie feest is, want jy gaan definitief groen wees as ons veel van die prijse wys wat die mense hier vir hengel goed betaal het. Kom stap saam, kom kuier lekker saam ons. By my is Werner van die Oeverhengelaar. Nou, soos julle weet, is die Oeverhengelaar ons media partner, of ons media vennoot in Suid-Afrikaans. En Werner, wys bietjie vir ons, wat is in daai nuwe tydskrif, jong? Die nuutste tydskrif het ons 'n paar interessante goed, afgesien van die pragtige babers wat gevang is in die Oranje Rivier area, wat in die lesers gaan hengel gedeelte verskyn, is daar ook al die drama by die senior SA's, wat ons na kyk. Ons aaskliniek hanteer vir ons nog een gedeelte van Myers, en ons het natuurlijk weer twee venues wat ons na kyk en gaan besoek. Soos gewoonlik propvol met allerhande inligting, wenke, advies en alles. Nou ja, die tydskrif van die hengelaars, vir die hengelaars. Vir die hengelaars, van die hengelaars en natuurlik dit wat jy wil weet is hierin. Daar sy. Ook baie, dit is nou nog nie official nie, maar dit gaan gebeur. Ons gaan een van die dag weer bietjie begin bashengel ook op Vaskap en
Ons is niet meer bij SA Bass nie. Skies Werner, vir my nou so blops. Bass Angler, wat ook onder die selle dak as die oeverhengelaar uitkom. En so lyk hy, so gaan kry hom so lank. Een van die dag gaan hy ook propvol nieuwe informatie wees van wat ons op Vaskap doen. So ek moet vir julle sê, exciting times wat vir ons in die Bank Angler en Bass Angler voorlee. Iets wat ek net kan sê, ons tydskrifte is specialist tydskrifte en dit is nie een algemene tydskrift, en so as jy algemene tydskrift soek, is hierdie tydskrift nie vir jou nie. Dit is een NIS tydskrift, dit geef jou die inligting wat jy voorsoek, dit is op een baie hoë vlak, dit is baie technisch en dit geef jou alles wat jy wil weet, zodat jy kan beter hengel, meer vis op die kant kry. Hoe om het te hanteer, hoe om te vang, wat er techniek om te gebruik, absoluut een specialist tydskrift. Dit maak het net makkelijk. So gaan kry hulle, kom ons gaan bietjie verder kuier. Ons is hier by die Vaskapstalletjie en my gezin het saamgekom om my bietjie uit te help. Nie allemaal Kiana, van hulle nie. Nie allemaal van hulle nie, Boetas by die huis. Hierin is Kiana, so vir die ouwens al buiten wat al met Kiana gehengel het. Kiana is na hawe vernoem. Die rede is, kan ek wat vir hulle sê? Ja. Die rede is toe sy babiekie was, toe sy omtrent so groot was. Ja. Dis die pink sweeties, die enigste sweeties wat sy geëet het. En toe ek haar dippie maak met die pink sweeties toe, vernoem ek het na Kiana. Voor my Alibama, of Ali. Daar is een dippie wat na hawe noem is ook Alibama. En aan my wederhelfie aan my linkerkant, baie mense weet nie, ek is getrouwd nie. So, hier is my vrou. En ek moet sê, dit is toch al lekker hier. Ons het gister baie goeie ondersteuning met die skou gehad. Dankie vir julle Vaskappers al buiten. Dankie vir al die weekies en hempies wat julle bestel het. Julle gaan een van die daar by julle wees en ek dink julle gaan sommer snazzy like daarin. En vir die wat julle van julle wat nie weet nie, die weekies en hempies is nou beskikbaar. Die reekse tot by reeks 7 is beskikbaar. So, spring op Facebook, spring op die faxfoon en bestel het by ons. En die gaan het vir julle hanteer. En julle sal het een van die daar hee. Kom kyk lekker verder saam ons, kom ons gaan kyk wat gaan in die ander stalletjies aan. Nou is hy hier by my Gilbert se kleinste seun, hy help ook ons hier in die Vaskap stalletjie uit. Hy sit daar agter die tafel en sê, oom, jy het my vergeet. Nou ek het hom nie vergeet nie, hier is hy. Sy naam is Neil en Gils, ek gaan vir julle nou sy selfoonnummer op hier. Kan ek my selfoonnummer opzet? Oh, hy sê nog wel, ja, so gaan sy selfoonnummer opzet, laat hulle een bykie bel. Kom ons gaan kyk lekker verder saam. Ons is hier so by Karel van der Merwe van Heavenly Sweets. Karel, hoe is die skou vir jou so ver? Baie goed. Ons het verbasend goed gedoen. Ons het nie verwag om so goed te doen. Altyd waar ek julle sien is al die mooie meisies is by julle en al die kinders is by julle. Ja. Maar ek moet sê, dit is lekker om mense soos julle ook hier te sien. Heeltemal uit die hengelbedrijf uit. Wat denk jy is die toekomst van hierdie fees? Ek denk het gaan baie goed doen. Regtig waar, ek kan sê dat dit net groter en groter gaan word. Ja, ek hoop regtig so vir die ouens al buiten wat nog wil uitstal volgende jaar dieselfde tyd. Min of meer, ons sal die datums deurgee. Karel, mense vir jou in die hande wil kry, dat jy by hulle kom lekker goed verkoop, waar kan ons maar jou nommer op die skerm sit? Ja, ja. As jy ons gaan Karel van Heavenly Sweets nommer hieronder op die skerm sit, as jy net lis is vir sweeties, moet hom nie bel nie, maar as jy is kou of iets wil reel, dan kan jy hom bel. Kom stap verder saam ons, ons gaan by nog een paar stalletjes kuier. Ons volgende pitstop is hier by JL Custom Rods, sy stalletjie. Nou hierdie ou is my pa, het my geleer vis van. So, pa, wat denk pa van die skou so ver? Baie lekker, baie goeie navraag gehad oor die stokke. En ja, dit is net een bietjie warm hier onder die boom in die koelte. Ek weet nie hoe voel die mense in die son nie. Hulle voel een bietjie seker warmder as ek. Maar baie goed so ver. En een paar stokke hierso. Hierso is verskillende custom build stokke. Nou vir die ouders wat nie weet wat een custom build stok is nie. Custom build stok is een stok wat specifiek vir jou gebouw word. Nou wat is, hoekom moet jy nou een custom build stok kry? Vir die ouders wat ernstig is oor hengel. Dit is soos een gewone voertuig wat jy koop en dan is het soos een sportsvoertuig wat jy koop. Nou as jy een gewone voertuig koop, koop jy een productievoertuig soos een gewone karretjie wat jy daar op die vloer koop. En as jy een sportmotor wil koop, dan gaan jy en jy koop een Ferrari of een Porsche of iets in die lijn. En dit is waar hierdie stokke inkom. Definitief nie, en nie omdat pale bou nie, maar van die beste afgewerkte stokke in Suid-Afrika. En hy word specifiek vir jou gebou. Hy word gebou met jou naam op, in jou kleer, jou keuse oogies,
Hy word ook gebouw volgens jou grootte, so definitief iets om na te kyk. So mama, papa weer verjaar, of dat al weer een kersgeskenk gekoop moet word, vat maar die nommer onder op die skerm, gee een bykie een lei daar, en ondersteun die ouwens wat ons op die kassie hou. Een van die oude bekendes op hierdie skouwe is om Rafiek, of opa Rafiek soos wat ons hom nou al noem, en hy is van Pretoria West Traders. En ek moet vir julle sê, hulle het weer een impressive stalletjie, hulle het omtrent hulle hele winkel hier naartoe geskuif. En as ek kyk na die prijse, waarvoor hulle die goed hier verkoop, dan denk ek gaan ek nou by Beersie daar uit my vrou se handsak uithaal, wat ek ook een bietjie kan koop. Mense, as julle volgende jaar uitmis op hierdie skou, gaat julle julle eie boude blouse koop. Ek moet sê, die prijse waarvoor hulle goed verkoop is fenomenaal, dis rarig, rarig goedkoop. Ek het een goeie idee van prijse in die bedrijf, en as ek kyk waarvoor die goed op hierdie skou gaan, maar die volgende jaar mis nie. Een van die hooforganiseerders, een ou bekende, Skala. Hy is saam met ons hier by Oppie Dam, Skala. Wat denk jy so ver van die feestbura? Ek moet sê, die slaap is min en ek denk nie die rede daarvoor is enig iets anders dan sene wees nie. Ons het een ding aangepak, ek denk nie ons het geweet wat ons aanpak nie. Maar ons wil so graag vir die hengelaar die geleentheid gee om weer in sy huis te wees. As jy verstaan wat ek sê, hy moet geleentheid hee om te kan gooi, en hy moet geleentheid hee om bote te sien, hy moet geleentheid hee om in die son te wees, onder een boom te sit en een koeldrank te drink en te luister na hengelpraatjies. Ja, dis hier waar het begin het, nee? Weet jy, Lou, van die jare af, ek denk jy kan onthou, ek denk het was 92, ja. As ek recht kan onthou, ja. Daar is mense wat my kan korrigeer. Praat allemaal nog steeds van die Oppie Dam skou. Ja, stuwe lijne Oberonskou. Daar sy. En nog altyd hulle gesê, ons moet terug aan water toe. Ja, nou is hierdie jaar vir die eerste keer hier so. En ek denk, ek stem saam met jou, ons nie geweet wat ons aanpak nie, want 4 dae, van die eerste tot die 4de mei, die eerste is die donderdag, was hy vakantie, dag, ons was lekker bezig. Ja, nie, ons was bezig. Ek denk, het was goed vir bezigheid. Ja. En ek denk wat bedrieglik is van die terrein is groot. Ja. En as hier 3000 mense op hierdie terrein is, dan voel het of hier niemand is nie. Maar het is bedrieglik, as hier al buiten by die hek staan, dan die karre bly net inkom, ja. En hulle verdwijn so in die terrein, ja. So, maar het is dus awesome. Skala, vertel my gauw bykie van die verskillende competities, wat nou gaan gebeur. Ja. Nou weet jy wat, ons het aanvankelijk 4 competities beplan, een wat ongelukkig nou platgeval het, was die aardleur, met ander woord kunstaas hengel, waar hulle nou verskillende klein visies hengel. Okay. Die ouwens van hulle is Bloemhof toe, vir die Bloemhof Bonanza, ander ouwens het gesê, weet jy wat, nee, hulle wil eerder in die groot competitie deelneem. Dan het ons nou die karp competitie, wat van die oever afgehengel word, sowel as van die boot af, met dan over die LTB. Dan het ons die Champ of Champs, dis al die Victor Ledorums van al die provincies wat teen mekaar hengel. Al die liga wenners. Correct, so met ander woorde jou juniors, jou dames, jou meesters en jou seniors. Yes. En dan het ons die Kaas vir Kaas wat een swartbaars competitie is, ja. wat een geld toernooi is en wat alles van hierdie nou uniek maak en anders te maak. Dus alles is levendige inweeg. Met ander woorde, ons gaan op een podium en ons gaan al hierdie vis levendig inweeg en weer levendig terugzet. Dit kom al op die grootskerm daarvoor en ja, dit, ek moet sê, dit is awesome. Dit is die eerste keer. Ja, ek sê nou vir Pedro, ek was dan op een paar skou oor see gewees en hierdie staan uit. In Suid-Afrika staan het uit, en ek denk dus, die ouwe, die mense wat nie was nie, maak seker. Volgende jaar moet julle hier wees. Ek was nou al by Pretoria West ingewees, ek kan nie glo waarvoor hulle die goed verkoop nie. Allemaal verkoop die goed vir so goedkoop, en is net vir die winter. Ek denk is een awesome tyd, is lekker herfs. Dit was volgende bykie knijperig. Jo, hy was koud. Maar, ek bedoel nou, hier staan ons kortbroeke, en ons krij warm. Hier is die sonbrand vir ons. Ja. Maar Skala, dankie, ek sê dankie vir jou, inzet, superkasse inzet, en hoopelik maak ons om volgende jaar beter. Ek denk, as ek klaar iets jy uitgeleer het, daar is hengelaars by Bloemhof, Rode Koppie sit ek, Popeyes vol hengelaars, baie mense is weg see toe, en ons het baie mense hier so. Dit is vir my net great vir die hengelbedrijf, en volgende jaar moet ons daar kyk, met die mense van Bloemhof gesels, en dit uit die skoolvakantie uitskuif, en gaat ons nog meer, en dan gaan ons niets gaan. Weet jy, dit gaan oor die hengelaars. Ons wil hulle dienst. As jy daar buiten een stalletje het, of goed wat jy kan verkoop op so'n feest, is nie net hengelgoed nie. Is goed vir die dames, is 4x4, wat is hier nog?
Hier is iets van alles. Hier is juwelen, hier is bote, hier is kos, hier is aas. Hier is alles. Hier is stokken, alles. Alles, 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 alles. Moet nie bang wees nie. Contact ons. Daar sal, kyk net vir die advertenties en die tydskrifte. Daar sal geleentheid wees vir enige iemand om uit te stal. Ek dink ons kan doen met nog 'n paar extra uitstallers volgende jaar so. Hou ons maar dop, ons sal vir julle vertel wanneer het weer gaan gebeur. Skalle, ons gaan een beetje verder keier. Dankie, bro. Lauwe, dankie vir die geleentheid en dankie dat julle net kom keier het en vir al die hulp. Net my plezier. Nou is dit die groot baas beurt, maar hy het gaan met Dalia self, so ons wacht tot hy terugkom en chat ons met hom. Nice. Alright, sien, kom ons gaan keier verder julle. Môre, ek is Albie Moer, dit is my klein sienkie Jayden en ons is baie, baie lief vir Vaskap. Sien, môre. Môre. Ek is hier by All Out Angling se stalletjie en een van die manne wat my persoonlik baie goed ondersteun met my produkte. Moet al baie dankie daarvoor. Nee, is 'n plesier. Sê vir ons, wat dink jy so ver van die skou? Oh, die skou is alright. Gister was lekker besig geweest. Vandag is bietjie stiller, was verstaanbaar met allemaal wat werk, maar ja, ek dink ons het dit verwag vir vandag. Ja, dit sê, dit sê definitief wat verwag, maar ek dink dit gaan bietjie besiger raak. Môre is almal vanaand vroeg slaap, ja. Sê vir my, wat het jy alles hierso? Kyk, ons het maar meeste van die Conoflex produkte, bietjie van die bedshades en die bubbies en die pods en daar type goed gebring en dan obviously bietjie van die voer en dan jou reeksie dubs okay. En dan fluities en dan het ons maar 'n paar dynamite goed en 'n bietjie stokking katrolle wat ons ingebring het. Ek sien julle het 'n masjien hier buite ook waar die mense bietjie ja, die masjien is die main attraction dink ek. Is wat meeste van die ouens maar op Joel. Was daarom iets van alles op, van een karp tot een barber. So, dat is maar iets van mensen op denk, dol. Ek denk ek een beetje die camera vat en laat die cameraman een beetje die stok vat. Ek denk ook zo, ja. Ja, ek gaan groei. Ons kan wel lekker op dik vis sit. Dat is maar actie, dankie vir die ondersteuning. En ek hoop ons kook morgen. En wat denk jy van volgende jaar? Denk jy gaan groter wees? Ja, ek denk volgende jaar gaan die definitief groter wees. Ek denk dat is iets nets. Ja, iets vir die eerste. Dus dis die ding. So, maar ek denk definitief volgende jaar gaan het groter en groter op. Ja, vir die mense daar buiten, ek sê weer. As jy uitgemis het, moet nie volgende jaar uitmis. Ja, definitief. Die goeitjies gaan teen baie, baie billike prijse en al die stalletjies. En nee, ja, jy kan een jaar se voorraad hier kom koop. Nou, hoor. Dankie vir die ondersteuning, waardeer. Nee, dis 'n plesier. Ok, dit is tyd vir ons om bietjie innerlike te versterk. Ons gaan bietjie Sosati rolle eet hier by Jack van Belkum se kosstalletjie. En ek raag gekatkiseer many moons ago. Kom, ons gaan, hulle gaan vir ons wys hoe maak hulle daai so saat die rol voor ons om opeet en is op aanbeveling van die kameraman wat daar staan, dat ons het gaan eet. Kom kyk hoe maak ons hulle. Ek sê Bethany Grasha en sy gaan vir ons wys hoe sit hulle raai so saat die rol aan mekaar. Tani, wys vir ons wat het julle hier so. Het is eintlik baie eenvoudig en baie lekker en baie vinnig om te maak. Eerste kry ons 'n broodrolletjie. En ons sit maar net 'n doodgewone so heerlike gebraaide sosati in. Sosati. 'N sosati in en ons bedien hom en elke ou kan saus oorgooi wat hy wil hê. Tomatiesaus, mosterd, chili saus, net wat jy wil hê. Kan ek vir jou oorgooi? Asseblief, asseblief. Ek soek iets van alles op. Dis hoekom ek so lyk. Ek lyk so lekker want ek eet so lekker. So hier is 'n chili sausie. Kyk die vlieg op my hand. Nou sê, ek gaan soms een bykie tomatiesaus oorgooi. Tomatiesausie. En een bykie mosterd. En een mosterdkie. Maar jy eet hom seker nou nie met die stokkie nie, nee. Man, die ouwens trek die stokkie so uit as hulle nou die kracht het om het so met een beweging te doen. En dan maak hulle hom net toe en hulle eet die broodjie. Dan sê Tannie, ek wil nog so een, nee. En nog want ek en die kameraman het die reisies aan. Ons gaan kyk, wie gaan nou die vannagse kan op. Oké. Die son trek ons een bykie water en ek het uiteindelik opgevang met die groot man. Dries, ja, yes, ek moet sê, wat is sukses tot dusver. Baie dankie, nou ek, die mense het dit bygewoon, so ek is baie tevrede, ek is happy. Ja, op die dam, groot geleentheid. Sê bykie vir die kykers al buite, wat behels die organisering, want allemaal sê reel,
En ek dink nie hulle weet wat hulle vir ons gegee het om te doen nie. Ja, jy weet, Loukie, die ding is, een mens besef nie wat wetgewing se invloed op die organisering is nie. Yes. Dit was 'n groot tol gewees om aan dit alles te voldoen. Ons het vandag weer laaste inspeksies gehad om seker te maak dat ons daaraan voldoen. So dit was 'n handvol gewees. Gelukkig het ou Gerry vir ons daarmee gehelp. En dan om al die uitstallers hier so te kry, jy weet, dis het lomp ouens. Ja. Hulle moet geldjies betaal om hier te kom. Ons moet die tente te hier, jy weet, ons het 'n stuk of 20 tente wat ons laat inkom het. Ja, dis baie. Hoe lank het ons georganiseer aan die ding? Net nadat ons teruggekom het van Portugal af, einde Augustus, as ek nou reg kan onthou. 6 maanden. Ja. 6 maanden. Ja. So 6 maanden is harde werk, kom tot op 'n lekker punt. Ja. Weet, vandag is nou die Vrydag. Ons het nog môre en oormôre oor. Dis reg. As jy dit weer moet doen, wat sal jy anders doen, Tries? Nou as ek een ding kan sê, ek dink so bietjie met die bemarking. Ons het so bietjie geldjies gekort om dit ordentlik te bemark in die hengelomgewing. Ek wil jou krediet gee. Ek dink hier is sleg vir die eerste keer. Jy het meeste van die werk gedoen. Jy het ons het hier en daar ingechip. Ek weet dit vat 'n groot tol op jou gevat en op jou familie, maar ja, ek moet vir jou sê, toe ek gister hier is, dit is 'n bedrieglike groot terrein en hier is 3000 mense en het lyk of hier niemand is nie. Ja. Dis, jy dan wonder, ou, maar wat gaan hy aan? En as jy sien hoeveel karre is hier, dan besef jy, luister, maar dit is suksesvol. Ek het vroeger 'n bietjie met Skalk gepraat en oor die kompetisies. Sê net gou vir my, die Bonanza kompetisie, waaroor gaan dit? Dis Ligtegery Boot Noord-Transvaal provinsie wat 'n kompetisie aanbied om fondse in te samel vir hulle provinsie. Nou, ons het met hulle hande gevat en gesê, maar kom ons bied hierdie ding gelyksaam, dan is hulle mense hier by die oord en ons kan die geleentheid saam gebruik om uitgawes te deel en so. En dit gaan maar oor die grootste vis? Hulle twee bene, een varswaterbeen wat vir kompetisie deelneem, ek dink is 130.000 vir die grootste kar bokant 7,5 kilogram. Ja, hy gaan gewen. En die boot se kant is 130.000 rand se boot en die ander kant is 'n kar wat gewen kan word, ook vir bokant 7,5 kilogram. Dan nog tyd om in te skryf. Ja, kan inskryf, maar jy gaan nie sit plek kry. Ja, dis hierdie oewer is gepak. Vol. As jy met die boot dalk 'n draai kan vat, jy kan gaan kyk, daai oewer is gepak, daar is nie plek vir 'n muis. Ja, ek het gesien, dis die rus wat vol is, dis Koemanswil, dis hier. Ja. Daar's 'n klomp. En is dieselfde naweek as die Bloemhof Bonanza, ek sê Nino Fiskala, dis amazing, dat daar soveel mense is wat vis vang. Ja. Maak my hartjie bly. Nee, dis baie mense. Ja. Maar weer eens, ek wil vir jou dankie sê, en hopelik gaan ons, ek sê vir elke keer as ek met iemand praat, dan sê ek die mense daar buite en ek sê dit nou weer. As jy hierdie jaar gemis het, moenie volgende jaar mis nie. En as jy volgende jaar wil kom uitstaal, enig iets, al het die prings wat jy wil verkoop, al verkoop jy gebruikte theesakkies. Kom. Ja. Ons gaan die detail en die goed op vaskap sit. Hou die ons gedrukte media ook top, die Bank Angler. Ons gaan dit oral insit en julle sal daarvan weet. Ons wil definitief meer mense hier volgende jaar dubbel so groot. Ja, ons was baie geseënd met die wat gekom het. Jy weet, ek is baie dankbaar daarvoor. Ons het nie geweet wat om te verwag is nie. Jy het niks wat hier dit kan meet nie. Ja. So daarvoor is ons baie dankbaar en almal wat gehelp het, jy weet, ek is maar net een nou. Wat maar 'n druppeltjie in die emmer is, almal het 'n bydrae gelewer. Iemand en ek is dankbaar af. Nee. Daarom is ja, ek moet sê dis lekker, dis baie lekker. Julle, dankie dat julle saam gekeer het, Driesie, Boera. Dankie vir die geleentheid. Sterkte vanmôre, gaan slaap vroeg vanaand. Ek gaan vroeg slaap want ons gaan dit nodig hê vanmôre. Ek hoop as jy dit kyk wat jy hier gewees en jy dit geniet. Ja, sy. Totsiens julle. Kom ons gaan huis toe. Ons het uiteindelik aan die einde van 'n lang, lang dag gekom. Die son trek water uit my raak gebrand vandag. Daar was eenvoudig net nie tyd om sonblok aan te sit nie. Oh wow, wat een dagje bij op die damfeest. Dit was regtig lekker. Ons het een klomp interessante mensen gezien en geontmoet. Lekker met die uitstallers gesels. Tot volgende donderdag gaan, selfde tyd, selfde plek. Sien julle weer. Sonse rooi, wat soggens langs die water op die lyne dans. Vandag gaan ek vis vang alleen. Al skyn die son, al val die reen. Vandag gaan ek vis vang. Niemand gaan saam, sou die wêreld